Hallo julle, dit is Zak van Riverbottom hier. So vandag praat ons oor al die tools en essentials wat 'n mens nodig het vir visvang. Soos hoe julle hierso kan sien, dit is die Predator Species skaaltjie wat 'n mens kan gebruik om die visse meer te weeg, sowel as 'n klein hanging scale waar so jy net jou ou kleiner bietjie vissies kan hang. As ons nou hierso so bo gaan, kan julle sien ons het ook die lip grip skaaltjies wat die ingeboude skaaltjie in het wat dit baie eenvoudig maak om die visse meer te weeg. Dan beweeg ons na ons tangetjies toe. Hier sit ons die lang bek tangetjie wat 'n mens kan gebruik om enige hoekie uit die vissie se bekkie uit te haal. Hierso aan die onderkant het ons 'n ou klein split ring pliertjie. Dit is jou ou klein tangetjie om split rings meer te kan remove. Soos julle hierso kan sien, het ons 'n hele set met 'n skertjie, die tangetjie en 'n side cuttertjie. Al die essentials eintlik vir visvang. Hierdie kant toe beweeg ons na 'n ou wurmnaald wat 'n mens kan gebruik om die wurmpies meer op te ryg en makliker op die hoekie te sit en bitter lekker meer te kan vang. Dan werk ons hierso na die fillet messe toe, baie skerp, baie stewig en kan enige iets meer gesny word in die visvangbedryf. Hierso het ons 'n ou hook removertjie, sowel as 'n mens nie eintlik 'n tangetjie op hande het nie. En dan net hierso, soos julle kan sien, het ons 'n ou hele set met eintlik 'n skaaltjie, 'n lip grippie, 'n skertjie, 'n tangetjie en 'n line spoolertjie. Alles hierso by Riverbottom Outdoor.